Ek het baie jare terug het ek by die maatskappy begin as 'n temp deur Kelly, wat 'n agentskap is. En ek het hier gewerk vir so 2 maande, toe het hulle besluit om my permanent aan te stel en 23 jaar later en ek is nog steeds hier. My rol as regional administrator is om te assisteer as mense byvoorbeeld met verlof is, dan help ek met bestellings, maar my grootste funksie is maar om seker te maak die mense kom op die regte plekke as hulle moet reis. So dis die grootste rol wat ek vervul binne die company op die oomblik. So ek is op die oomblik is ek die enigste persoon wat met die reisreëlings werk byvoorbeeld. Maar ek het wel 'n reisagent op wie se nommertjie ek kan druk indien ek vashak. Dit help my baie en dan natuurlik vir bestellings indien ek nou so siek wees of ek is dalk af vir een of ander rede, dan is daar gelukkig by die takke ander dames wat kan aangaan daarmee. So dit is regtig, die een hand was die ander en ons help mekaar. En dis deel van die samehorigheid en die familiegevoel binne die company. Ek is geseënd genoeg om met goeie mense saam te werk wat probeer om my lewe vir my maklik te maak, wat ek baie waardeer. En omdat ek dit geniet, dink ek, is dit maklik. Die ding wat vir my uitstaan, wat ek die meeste admire, is definitief die manier waarop dinge gedoen word. Natuurlik is daar room for improvement. Mens kan altyd verbeter op wat jy doen, maar ek dink ons doen baie meer reg as wat ons verkeerd doen. So dit is vir my baie lekker. Wat vir my die lekkerste is as ek werk toe kom, is om te dink dat ek weer die mense gaan sien saam met wie ek werk. Maar die grootste frustrasie is ook die mense saam met wie ek werk. So dit hang maar af van die dag. Maandag is definitief baie meer uitdagend as ander dae. En ek is flexible solank alles gaan soos wat ek wil hê dit moet gaan. So behalwe vir dit geniet ek dit verskriklik baie en is dit lekker. Ek is mal oor Matje Asphalt want jy sien nie 'n nommer nie, jy is deel van 'n familie, van 'n groter prentjie. Die mense stel genoeg belang om te weet hoe dit met jou gaan en te wag vir 'n antwoord. Mense ken jou naam, hulle weet wie jy is, al werk jy nie elke dag saam met hulle nie. So dit is vir my baie, baie lekker. Hier is jy meer as net 'n employee, jy is familie. Ons gee om vir mekaar. So dis die gevoel wat ek kry rondom die verskillende takke. Ek dink die grootste dryfkrag agter die familieaspek van Matje Asphalt is definitief die bestuur. Benny is een van daai tipe mense wat net oop is vir almal en alles. Ek het hom een keer in my lewe al kwaad gesien. Dit was vir my gewees, vir goeie rede. Maar hy is definitief 'n groot dryfkrag. Die bestuur oor die algemeen, dis familiegeoriënteerde mense en hulle dra definitief daartoe by om dit uit te dra dat die mense daar buite. Ek dink die enigste manier waarop 'n mens kan verbeter op wat ons tans doen, is om dit wat ons doen aan te hou doen en dit te probeer verbeter. Probeer nog steeds deel wees van die familie, al voel jy dalk nie elke dag so nie. Vra, moenie ophou vra nie. Vra as jy onseker is. Moenie voel jy's geïsoleer en jy het niemand vir wie jy kan vra nie. Tel die foon op, bel. Mense gaan nie jou kop afbyt nie. As jy bang is vir ander mense, bel my. Ek sal help waar ek kan.